Ja, ek kan gou vinnig oor 'n paar van hulle praat. Kom ek sê vir jou, jy weet, ons almal weet Bongi weet dit ook. Ek het met Bongi gepraat. Bongi is nie meer so 'n jong man nie, maar Bongi is definitief seker een van die mees, as hy fiks, beseringsvry is, een van die mees steady spelers wat jy kry. Malcolm is obviously nog relatief jong vir 'n haker. En dan as jy daarna kyk, jy weet, Joseph, Andre Hugo, Ethan Bester, laat nou op, Marnus, help my. Wessels. Wessels, ja, Hendrik Wessels is 'n fantastiese talent. En dan is dit lekker om ou soos Deon net daar aan die agtersak te hê, jy weet, want iemand moet nou daai posisie grab en gaan dit Bongi wees, gaan Bongi nog fiks genoeg wees, gaan Bongi nog sterk genoeg wees? En hierdie is nie iets wat ek uitpraat dat Bongi nie weet nie. Ek het daai gesprekke met hom. En dan weet jy, Hendrik Wessels moet swem, Andre Hugo moet swem, Dweba moet swem. Hulle moet kans kry nou, hulle moet speel. En ons voel maar net eenvoudig, dit het nog nie gebeur nie. En jy weet, ou soos Deon Fourie, jy weet, Johnny Sexton het op 38 gespeel. En Deon is seker een van die ouens wat die beste in shape is, so dis regtig net. Ek dink nie Deon verwag hy gaan hierdie jaar 8 toetse speel nie. Maar ek weet Deon weet, ons kan op sy nommer druk, as dinge nie uitwerk vir ons en iemand nie nou die ligte uitskiet en fantasties speel op agter nie.